hartlik dit aanraak wat baie belangrik is. Ons gemeente, my gemeente, jou gemeente, die ons noem dit graag, ons praat graag van die woord kerk. Maar kerk is ons maar 'n woord wat net die Bybel is. Daar's nie so 'n woord soos kerk in die Bybel nie. Die woord in die Bybel, die Griekse woord vir gemeente is ekklesia. Ekklesia. Dit beteken die uitgeroeptes, die uitgesoektes, die mense wat bymekaar gemaak is vir God. Nou elke van julle wat hier sit, het 'n ander prentjie van wat is 'n gemeente, wat is kerk. En daar's oor die jare is daar baie modelle van kerk wees. Deel daarvan is maak sin, want ek sê, jy moet gemaklik wees waar jy kerk toe gaan, jy moet ontspanne wees waar jy kerk toe gaan, dit moet jou nie op jou sene wees bring nie, ons is dit amper soos 'n loyalty kaart, as jy, vooral die, van die kerkraam in Maleestraat,
as jy nie lidmaatskap, aktiewe lidmaatskap het, jy gaan hulle nie begrawe nie, jy gaan hulle nie wat ook al doen nie. Het net al in ons dorp gebeur, dat die dominee sê, sorry, begrawe nie daai mense nie. So, lidmaatskap het so 'n bietjie soos 'n royalty kaart geword, ek het my royalty kaart, ek sal tog begrawe word, wat ook al. En baie mense, baie mense is bang. As hulle sonder 'n gemeente doodgaan, gaan hulle begrawe kan word. Wie gaan hulle begrawe? Hulle sê die waarheid, die enigste wat hulle begrawe, en die ondernemers ken ook dominees wat jou sal begrawe. Hulle is baie slim, hulle ken baie mense wat jou sal begrawe. Ons kerk het al baie mense begrawe wat teen ons gemeente is, die baie. So dit help nie. Dit hierdie loyalty kaart beteken niks vir jou. As jy mooi daaroor dink, lidmaatskap beteken baie min vir jou, want jy kan nie regtig daar staat maak. Jy moet sê, as in elk geval met jou kerk gaan verskil gaan hulle jou weghelp op jou ondersensuurplaas of wat ook al doen. Jy gaan nie jou saak kan wen met jou kerk nie. Jy gaan net kan loop. So lidmaatskap beteken. So, wat beteken dit? Maar my vraag aan julle is, wat is jou vereiste vir kerk, vir gemeente wees, vir dienste? En ek weet dit verskil vir julle, want party mense glo, dis jou ding. Nou, daar is baie modelle, so vroeg sê. En om 'n regte prentjie in jou kop te kry, party mense kyk verskriklik na tradisie. Bijvoorbeeld, as jy nou kerkies naam kan noem, die doppers het destijds, het hulle baie dekies aangetrek, en hulle het soke doppiekies, die ronde slag liekies op hulle kopies gedra, en hulle het so kerk toe gaan, dis kom hulle doppers genoem gewees het, hulle die doppies op hulle koppe gehad. So mense, doen beteken kerk oor die traditie, is reg, die mense trek mooi aan, of hulle doen dit, of doen dit, of doen dat. Ander mense doen kerk vir politieke redes. Ek onthou in 1986, die politieke daai jare was die nasionale party en toe administreer die mos die konservatiewe party gestig. Toe in 1986 toe sê administreer die maak die konservatiewe kerk. Dus daai skop wat saam met Pretoria het hulle die konservatiewe wil hy dan nie die konservatieve Afrikaanse kerk noem nie, want die afkorting het nie gewerk nie. Dan noem hy dit die Afrikaanse protestantse kerk. En dit is in 1986 gestig, as gevolg van politieke redes. En Marcus het in laatste maal, hy was een van die ouder diaken in die kerk, hy het actief die graaf, het jy wat hulle die graaf gedoen. Maar in elk geval, partij mense kies in die kerk oor leierskap, oor die dominee wat goeie leiers is, en soos jy sê, as jy bijvoorbeeld in Moraletta gaan kerk gaan, dis as 8 of 16.000 mense, omdat die predikante fantastisch is, hulle het 6 van die beste predikante in die wereld is daar. So mense gaan kerk oor leierskap, so daar is verskillende redes by mense. Paulus praat op een stadium ook so'n bietjie daarvan in Korintiërs sê, hy sê, wat ek bedoel, dat party van julle sê, julle is van Paulus, en ander sê, nee, julle is van Cephas, en ander sê, ek is van Christus. Hy sê, julle, help nie julle dus die rede van kerk gaan nie. So hy trap hulle so'n bietjie uit, as hulle hierdie leierskap, as het vir hulle net gaan oor die leierskap. Een sê ek is vir Paulus, een sê ek is vir Apollos, een sê ek is vir Cephas, en een ek is vir Christus. So Paulus sê, dis nie reg nie, maar ons doen het. Baie mense kies in die kerk oor die prediking, wat lekker woordgefundeerde prediking is, wat jou goeie insig en inligting gee, Maar prediking is baie meer as dit, party mense gaan vir die orde in die kerk. Die orde, daar is liturgie en die struktuur, en die doen die wet en die beleidenis en die vereenselwiging en
onskuldiging en allerlei goedes. So party mense gaan van die liturgie. Weer eens, in vele kerke is daar baie sterk met hulle liturgiese voorskrifte, ne? Dat jy die erediens begin, as die dominee sê, gegroet is julle in die naam van die Here. En die erediens eindig, as hy vir julle sê, ontvang die seën van die Here. So, daar binne, en ek weet vir al die dopers is baie streng naam, ja. As hulle, jy mag niks anders dan die erediens doen nie. So, jy wacht tot na die diens, of voor die diens, wat jy die ander goedes doen. Baie streng aan my. En die gepaard gaan met klere terug. Klere terug, op een stadium, in die vorige eeuw, het was klere terug, omtrent die enigste ding van een kerk. Is hier recht, die die rechte soet aan, is het zwart, is het wit das, is het recht. Dus as jy nie recht het klere, die vrou is met die hoedens. My maak nog een hoedkerk, toe gedat, en ek een tjokkerkie was. So hoedens was nog baie prominent. So dit was, partij mense, sekretaria sê nie, hulle loop achter die waarheid aan. En dit is baie moeilik, om achter die waarheid aan te loop, want wat, hoe beoordeel jy en ek die waarheid? Christus het gesê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. So die waarheid is nie inligting of kennis wat geëvalueer en op en af gedag word. Nie. Maar die kerke wat hierdie kriteria het, hulle kyk baie op al die gelowiges ten minste bekeer is. Jy moet 'n datum hê, jy moet bekeer wees, jy moet ten minste groot gedoop wees. Nou daar's waarde in al hierdie goedes. Bekering het baie groot waarde. Groot met baie groot waarde. Maar die gawes van die Gees het baie groot waarde. Maar dit is nie, dis weer eens in die essens van ons as gemeente wees. Dis nie, jy kan nie net dit na kyk nie, maar as alle mense wat nie so verskriklike bekering gehad het, soos Timoteus. Timoteus het glad nie bekering gehad. Geen van die disippels is groot gedoop. Nee. So, dis, hierdie goeders is nie die Alfa en die Omega nie. Jesus is die Alfa en die Omega. Baie mense, sy kerk kriteria is nie omdat hulle vir die kerk is, maar omdat hulle teen iets anders is. Hulle distansieer hulle van sekere leefstyle of wat ook al. So, ek weet vir baie lang is ons kerk sommer net die kriteria omdat dit lekker is. Kerk moet lekker wees. Ons het gesê, ons kerk moet lekker wees. Nou, die model wat ons sou probeer volg het van die begin af, is om te sê, luister, die kerk, die gemeente, is soos een huisgesin. Pa en ma, twee of drie kinders, of vier kinders, of vyf kinders, en een kat en een hond, en wat ook al nog. Dis soos die kerk. So met alle woorde, daar is nie verskriklike voorskrifte vir huisgesinne nie. As jy nou in hierdie huisgesin in die kerk kyk, allemaal verskil maar een bykie. Daar is nie een reelboek, wie van julle het een reelboek in die huisgesin? Dis al so'n baie konflik en baie stoei en baie krap en baie gedeergang. En ons sê, ek sê, ons gemeente is net een groot huisgesin. So daar is nie even reels nie. Maar ons moet mekaar aanvaar en verdra en vergewe en deurdruk en oordruk en aandruk en mekaar waardeer en geniet. Ek kan toch nie vir allemaal ewe lief wees nie. Dat my vrou is nie. Maar ek bedoel, ek kan nie vir allemaal ewe lief wees nie. As partij mense wat jy minder van hou, as van ander, partij is aangenaam, partij is minder aangenaam. Maar as ons hier is, in die gemeente, dan in Jesus sy naam, vind ons mekaar as gemeentelede en ons doen die ding saam. Die probleem van vandag sy samenleving, is die meeste mense het net gemeentesbinding gebruik vir hulle eie gewin, vir hulle eie bloedsuig vir realiteite. So hulle het net deel van die lichaam geword, om te kry wat hulle wil kry. En dit is een van die groot dinge wat
wat Jesus nie gedoen het nie. Hy het nie 'n gemeente begin om 'n free ticket to heaven te wees. Dis nie sy plan gewees nie. God se droom vir die gemeente was anderste. En my droom vir 'n gemeente is ook anderste. En as jy die Bybel lees, veral van Paulus se gedeeltes, dan sien jy hy die gemeente in die begin om te kry. Hy die gemeente begin om mekaar te bedien. Ons almal het bediening nodig, maar as ons hierdie beginsel nie gaan verstaan nie, dan begin ons 'n bietjie uitraaf. So dit is baie meer soos hierdie puzzle wees. Elke puzzle maak saak. Selfs as jy nou hier kyk, hiersoos net wit is missie. Jy sien dat daai witte maak nie saak nie. Maar as 'n paar van die wit is weg is, is daar gat. Dis een bittie weg is, daar gat. Hy lyk nie of hy baie kriteria het en of hy sterk dit of sterk dat is nie. Maar hy maak saak. Wat die prentjie ontbreek. So dis die ding wat in elkeen van ons koppe is. Ons dink, ag, ek maak nie saak nie. Want as 40 ander, 100 ander, 300 ander, ek maak nie saak nie. Maar dis nie die waarheid nie. As ons nie almal daar is nie, dan gaan ons 'n missing link hê. Dan begin ons mankie loop. Een hou dra swaarder en een hou werk om dood en dit is nie lekker nie. So die Here het in die Nuwe Testament het ons 'n model gegee. Hy sê die kerk is soos 'n liggaam. Dit is 'n baie goeie beeld, 'n baie goeie beeld. So soos die liggaam verskillende dele het, 'n vingertjie en 'n muurtjie en allerlei goeders. Paulus sê daar's sekere dele wat onaansienlik is. Maar daarom trek ons aan klere aan, want alles is so sigbaar is. Paulus is baie skerp as hy die beeld gebruik om die kerk te beskryf. So met ander woorde, as ons Paulus se beeld reg verstaan, is almal nie hierdie briljante wysvinger of duim of iets nie. Almal is nie 'n duim nie. Party is 'n duim, maar almal is nie 'n duim nie. Party is ander vingers of pinkies. Wat ook al. So as ons 'n bietjie lees dan Korintiërs en Paulus se goeders, hy sê, maar nou het God die lede elkeen van hulle afsonderlik in die liggaam gevoeg soos hy dit wou hê. So hierdie eerste beginsel is, hierdie is nie ek wat julle gekies het nie. Die dominee het julle nie gekies nie. Julle het in 'n mate die kerk gekies, maar op 'n geestelike vlak het God mense in die gemeente bygevoeg. Een of ander manier het God dit so bewillig en bewerk dat jy deel geword het van 'n gemeente. Hy kan jy bygevoeg. Ek dink partykeer vat ons te veel op myself as iemand ek het daai dit gedoen en ek het dit gedoen. En dit werk nie so nie. God, baie kerke het hier so 'n groot rol. Hulle het sy kriteria van hoe jy moet lyk as jy dit aansluit by hulle. Jy moet soos hulle word, anders te gooi jy jou weg. Jy nie soos hulle word, jy gooi jy jou weg. Maar die ding is, as God mense bygevoeg het, dan kan ek en jy mos nie sê hoe die mense moet lyk nie, hoe die mense moet wees nie. Hulle kom as vlees soos hulle wil. Ek voeg hom mos nie by nie. God voeg die mense by. Roepen, jy mag nie loop nie. En dat daar aan sit. Ek dacht, Roepen loop. In elk geval. En wat ons moet verstaan is, ek is ook bygevoeg. Jy is ook bygevoeg. Ons almal is hier bygevoeg. En dit het God gedoen, want hy het 'n plan, hy het 'n prentjie, hy het 'n werking, en hy het 'n ding wat hy wil doen. Tog, Handelinge 5 vers 14, tog is baie mense wat in die Here geglo het, mans sowel as vrouens. Vrouens. Okay. Al gaande by die getal gevoeg. So wat dit is, dit gaan oor gelowiges wat nie noodwendig dieselfde is nie. Wat God op een of ander manier byvoeg en hy bring mense daarmee en dan sê hy, dan lees ons daaroor, julle moet een wees in dieselfde gesindheid en met dieselfde oortuiging. Dit gaan natuurlik oor Christus. As jy Kolossense, Filippense 2 vers 5 tot 11 lees, dan staan daar dieselfde gesindheid wat in Christus is, moet in julle ook wees.
met nederigheid, as jy daar lees. Jesus het hom nie vasgeklaar in sy goddelikheid nie, want hy het aarde gekom en mens geword. En hy het ook nie net in die mensheid vasgeklaar nie, hy het kruis toe gegaan om die offer te word. So daai gesindheid moet ons bereidheid hê en ons moet nederig wees. In ander woorde, moet ons self toe die Christus kleed aantrek. Nie skynheiligheid, nie skynheiligheid, weet ons nou, lyk lekker nie. 1 Korintiërs 14. Hoe moet dit dan wees, broers? Elke keer, as jy by mekaar kom, het elke gewone bydrae te lewer. 'N psalm, 'n onderwysing, 'n openbaring, 'n ongewone taal of klank, 'n uitleg daarvan. As jy hierdie gedeelte van Korintiërs 12, 13, 14 gaan lees, gaan oor die gawes, dan lees jy 4, 5 keer daarvoor. Julle moet mekaar opbou. Dit gaan die hele ding van kerk is, gaan oor om mekaar op te bou, In ander woorde, dit beteken, elkeen van ons het hierdie verantwoordelikheid. Jy is nie 'n passasier nie, het hierdie verantwoordelikheid om 'n bydrae te lewer. Nou ek sê nie, ek weet nie hoe dit moet werk, maar ek sê nie, jy moet daar keer moet opspring en iets sê nie. Maar dat jou bydrae kan klein en ongesien wees, maar jy moet nie dink, jy's nie te passasier nie. Ons moet verstaan dat elkeen van ons 'n bydrae het om te lewer. As ek nou vanaand hier na die Bybel toe kan gaan, dis nou baie idyllies, hier so in Handelinge 2 vers 43 staan maar die eerste gemeente, Nou lees net wat dit is te kies so. Dis nou baie idyllies. Die apostels het baie wonders en tekens gedoen. En dit het almal met diep ontzag vervul. Al die gelowiges was eensgesind en het alles met mekaar gedeel. Hulle het hulle grond en besittings verkoop en die geld vir almal uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Hulle het almal elke dag getrou by die tempel by mekaar gekom. Van huis tot huis die gemeenskaplike maaltye gehou. Hulle kos met blydskap en met in alle eenvoud geëet en God geprys. Die hele volk was hulle goed gesind. Die Heer het elke dag nog mense wat gered word by die gemeente bygevoeg. Dit klink so idyllies en romanties. En dit was dalk so. Ek sê nie dit moet so wees nie. Maar ten minste moet ons iets daarvan bewerkstellig. Enig ander iets daarvan bewerkstellig. In Efesiërs van Paulus, die apostel van Jesus Christus, deur die wil van God, aan die heiliges wat in Efese is, en die gelowiges in Jesus Christus. Dis ons. Ons is die gemeente van God. En ons moet probeer om hierdie goed wat hy streef, ons moet die liggaam wees, ons moet die model wees. En dit help ons begin weer reëls en reëls maak. Die kerk maak al vir 2000 jaar reëls. En nie een van die reëls van die kerk was suksesvol vir 2000 jaar nie. Want mense verander, tye verander. Dis ook om toe ons die kerk begin het, ons gaan nie reëls hê nie. Hier is nie reëls in die kerk. Daar's geen reëls nie. Maar dis ons. Ons is die huisgesin van God. Die groter huisgesin van God. En almal doen dit dieselfde goed. Almal het verskillende goeders, maar ons, ek het 'n ou wat ek bietjie aanhaal, Leonard Sweet in Amerika, hy's 'n professor in semiontiek, sy vakgebied is semiontiek. Hy sê ons is 'n clan. Hy sê my clan. Dan praat hy van sy gemeente, my clan. So ons is 'n gemeente. En ek kan nie hier 'n boshuis wees nie. Ek kan nie hier petrolstasie ook nie, jy kan nie hier in winkelsentrum wees nie, dis bietjie meer as dit, wat ons verteenwoordig Christus. Ons is 'n kerk wat Jesus Christus aanbid. Ons moet iets van sy liggaam moet ons probeer vind en kry. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons weet, jy het 'n droom vir ons as 'n gemeente. Ons is nie somme net 'n kerk wat saam gesnoer is op eie keuses en belangstelling en so aan nie. Ons weet, geestelik het God my hierby gevoeg. En ek moet my, ek
moet my nut, moet ek vind in hierdie gemeente. Ek moet my bydrae gee op een of ander manier, moet ek my dingetjie doen. Moet ek deel wees van hierdie klein, hierdie bende van gelowiges wat in hierdie gebou by mekaar kom. Dit help ons om 'n bietjie sin en rigting in 'n geestelike manier te gee vir mekaar. Dat ons kan gemeente wees wat deel is van die koninkryk hier op aarde. Ons loof en ons prys die naam.